Baie welkom. Ek is Marijke Bellingen, die hoof van die VAW en ek wil graag vir ons net op 'n gepaste wyse begin. Dis nogal 'n swaar onderwerp wat ons vandag gaan bespreek en ek sal baie graag jou opinies wil hoor en baie graag jou kommentaar wil hoor. Ek sal aan die einde van die webinar is die skakel en die QR-kode vir jou bywoningsregister. Onthou, ons moet ons daai SARU-punte bymekaar maak. Ek lees graag vir ons uit Markus 4 vers 3 tot 6. 'n Saaier het eendag gaan saai. Met die saai het 'n deel van die saad op die pad geval en die voëls het gekom en dit opgepik. 'n Ander deel daarvan het op klipbanke geval, waar daar nie baie grond was nie, en dit het gou opgekom omdat die grond nie diep was nie. Maar toe die son warm word, is dit verskroei. En omdat dit nie wortels geskiet het nie, het dit verdroog. 'n Ander deel het tussen die onkruid geval, en die onkruid het opgekom en dit laat verstik. Die ander saad het in goeie grond geval en 'n oes gelewer. Party 100voudig, ander 60voudig en ander 30voudig. Wie ore het, moet luister. Ek lag so vir Jonien, sy sê, dit is 'n regte juffrou sin om te sê, wie ore het, moet luister. Ek het dit definitief by ons grondslagfase spesialis geleer. Ek weet ons het baie klipbanke in ons lewe, ons het baie voëls, ons het teerpad, maar tog wil ek jou vandag uitnooi en jou hart sag maak, sodat die woorde wat jy vandag hoor en die raad wat jy vandag kry op goeie grond sal val en dat dit vir jou van waarde sal wees. Al is dit net een sin wat jy vandag kan onthou en gaan implementeer, maar dat dit vir jou sal waarde bring. Die boksgeveg tussen die Job. Nou kom ons sê net gou vir almal daar buite, julle weet nou al die skoleondersteuningssentrum is reg Afrikaans en na elke webinar kry ek raas oor die hoeveelheid Engels wat ek gebruik, so ek vra sommer byvoorbeeld om verskoning daarvoor. Maar die Afrikaans vir 'n ATP wat jou Annual Teaching Plan is 'n JOP, 'n jaarlikse onderrigplan. Ek lê gisterand in die bed en ek sê vir my man, ek soek net 5 minute vir myself. Ek kom op hierdie post, hoor jy die Engels, kom ek af. Papieroorlog en kinders word al hoe swakker. Onderwysers word toegegooi met admin, kursusse, trainings, maar die kinders onderpresteer. Met ander woorde, ons sit met slimmer onderwysers wat 4, 5, 6 jaar, selfs meer geswat het, maar kinders kom nie 1 graad deur nie. Ek is baie bekommerd en veral bekommerd oor die aantal goeie onderwysers wat die beroep verlaat. Let's face it, onderwys vandag steel jou vrede. En my hart het gebloei vir hierdie onderwyser. Ek het dadelik na die kommentaar gaan kyk en die heel laaste een het my nogal opgeval. Ons doen al die werk reg. Alles is groen. Maar wanneer dit kom by learner attainment, dan kom die wiele af. Ja, ons is verantwoordelik vir dit, maar al die kondonerings maak dat leerders eenvoudig 'n veer voel. En net daar gaan vir my rooi ligte aan. As alles groen is en alles werk reg, hoekom val die wiele dan af? Is daardie saad dan op die regte, gesonde grond geplant? Is daardie saad nie dalk op die pad gestrooi waar die voëls dit by kan uitkom nie? Dit is vir my nogal kommerwekkend en ek wil jou regtig vandag aanmoedig en vir jou sê asseblief hê 'n oop gemoed. Dit is nie 'n lekker gesprek nie. Hier gaan harde woorde gesê word vandag en jy mag met my stry. Jy mag vir my 'n e-pos stuur en vir my sê, Marijke, maar dit is my opinie. En ek gaan dit so baie waardeer as jy dit doen. Maar jy vandag 'n oop ingesteldheid.
Ja, ek dink ons kan meer verwag van ons kinders. Ja, ek dink ons kinders is lui. Ek dink die lewe, hulle soek 'n easy way out. Ek meen ons het alles op ons selfone. Hulle soek 'n quick fix. Ek het met daardie dag met 'n ou gepraat. Hy's nou al 'n afgetrede onderwyser en hy het gesê ons is in 'n quick fix generasie. Jy gaan nie deur die leerput nie. Jy sukkel nie. Ons kinders wil nie sukkel nie. Want alles moet net vinnig uitgesorteer word. Of die grassnyer mamma moet net gou-gou die grond kom gelyk maak voordat ons kan aangaan. So ek verstaan daardie frustrasie 100%. Ek het ChatGPT se raad gaan vra. Hi Chat, as jy die duiwel was, hoe sou jy die skoolstelsel, spesifiek wiskunde vang, sodat die kinders jou sal volg? Nou ek het net vir jou die opsomming daar neergesit. Maak wiskunde 'n marteling, nie 'n avontuur nie. Leer kinders dat foute 'n bewys is dat hulle dom is. Chat sou seker maak hulle sien wiskunde as streng koue reëlboek sonder enige kreatiwiteit of betekenis. Ek skei dit van die regte lewe af, sodat hulle nooit die magiese patroon van die wêreld raak sien nie. Ek laat hulle glo wiskunde is net vir slim mense en ek fluister dadelik dat hulle nie een van hulle is nie. Hoeveel van jou kinders sit met wiskunde angs? Hoeveel van jou kinders kom met daai gemoed in jou klas in? Chat sê verder, wiskunde word 'n spookhuis vol angs, eerder as 'n speelgrond vol ontdekkings. Jesus, dit was my mooi. Ek het dit sommer daar gaan bold. 'n Speelgrond vol ontdekkings. Onmiddellik gaan by jou kop uit, ja Marijke, dis idillies. Ja Marijke, jy sit by die SOS, by jou droomwerk, ons staan in die skool, en ek hoor jou. Ek was ook daar. Dis hoekom ek vandag hier kan sit, en ek kan vir julle dit sê, en ek kan vir jou raad gee, en ek kan vir jou leiding gee, want ek was daar. Ek verstaan dit meer as wat jy dink. En dit is een van my hoofredes vir hierdie webinar om vir jou te sê, dit is moontlik. Kom ons gaan kyk net na die aanpassings wat ons kan maak. En dieselfde antwoord wat Chat vir my gegee het, gee hy vir my hierdie stukkie. Hy sê, maar okay, dis nou die duiwelse plan. My vraag aan jou, as jy die engel was, wat die kinders moet terugwen, wat sou jy doen om die skool weer 'n plek van hoop te maak? Jesus, dit was vir my mooi. En daar sê hy sommer nou vir my, hoe kan ons van die duiwel tot by die engel gaan? Ek sê vir hom, nee Chat asseblief, gee vir my die antwoord. En hy gee hierdie vir my. Maak wiskunde 'n avontuur, nie 'n marteling nie. Okay, goed, hoe? Ek sou kinders wys dat wiskunde nie net somme is nie. Okay, maar wat is dit dan? Dis 'n manier om die wêreld te verstaan. Weet jou kinders dat blomme gewoonlik, die gemiddelde blom, met 5 blaartjies uitkom? Kon hulle al die waarskynlikheid gaan uitwerk het van dit? Het jy dit al vir hulle gesê? Kon hulle al naweke gaan rondloop het en net gaan kyk het wat is in die tuin, of in 'n winkelsentrum se tuin? Is dit waar? Is dit nie waar nie? Bou vertroue met die wiskunde juffrou of meester. Kinders het nodig om veilig te voel, om foute te maak. Jo, dit tref nogal hard. Elke fout 'n tree na begrip. Weereens, dis daai leerput waarin hulle val. Maar ons soek 'n quick fix. Help kinders om hulle eie wiskunde stem te ontdek. Chat sou hulle leer om hulle eie sinne te bou. En hier gaan ek vas staan. Hoekom moet ek graad 4 of 'n graad 5 kind vir jou 'n getalsin, 'n bewerking en 'n antwoordsin gee? Hoekom? Hoekom kan daai kinders nie in 'n prentjievoorstelling
vir die wiskunde doen nie, of die bewerking doen nie. Hoekom moet daar 'n getalsin wees? Met 'n antwoordsin stem ek saam. Want onthou wiskunde is 'n taal. So hulle moet kan verbaliseer, hulle moet kan kommunikeer oor wat is hulle bevinding. So daarmee het ek glad nie 'n probleem nie. Maar hoekom moet daar 'n memorandum wees wat 'n getalsin en 'n bewerking vereis? En as die kind op een plek nie 'n simbool geteken het nie, dan verloor hy 'n halwe punt. Hoe is dit regverdig? Ek kry 'n dogtertjie gisteraand wat getalsinne moet skryf. Nou ek dink dit is absoluut verregaande, sy is graad 6 en hulle sê vir haar, dit is die som van twee getalle, ek dink dit was 10 en 13, vermenigvuldig met 2, of verdubbel, ja, verdubbel die som van 10 en 23, daar sy nou. Sy gaan skryf, 10 plus 23 is gelyk aan x. En haar tweede gedeelte van haar getalsin is 2 maal met x is gelyk aan y. Nou volgens my kon sy haar uitdruk in wiskunde. Sy verstaan die taal van wiskunde. Sy is graad 6 en sy gebruik veranderlikes. Maar die onderwyser het dit verkeerd gemerk. Hoe is dit regverdig? Algebra is uitgehaal in die graad 7 kurrikulum, wat nou deel vorm van graad 8, wel as ons na die Job gaan kyk, maar dit wat sy geskryf het, is verkeerd. Dit is nie regverdig nie, ouens. Koppel wiskunde aan hulle drome. Ek sê wys dat wiskunde nie net 'n vak is nie. Daar is my so mooi, hulle sê van 'n modeontwerper moet patrone, simmetrie en meting kan doen. 'n Kind wat het hulle iewers gesê 'n gamer wil word, het koördinate en logika wat uitdaging nodig het. Wil jy 'n entrepreneur wees? Nou daar het ChatGPT fout gegaan. Winsmarges, okay, seker winsgrense, so iets, belasting en begroting. So dit was my nogal baie oulik. Maar net om te verstaan dat wiskunde nie net 'n vak is nie. Dit is 'n sleutel tot amper enige droom. Hoe mooi is dit nie? Maak wiskunde prakties en speel. Maak getalle lewendig. Leer hulle die geheim van vra. Wiskunde begin by hoekom. Yes, en ons nie bang vir daai hoekom vraag nie. 'n Kind moet net nie vir my vra hoekom nie, want die handboek wil nie vir my sê hoekom nie. Jo, dis baie mooi. Daar's daai mooi fliek wat sê 0 is nie niks nie. Hier sê hulle nou weer, hoekom is 0 nie positief of negatief nie? Kinders mag vra. Verander die taal van sukses. In my klas vier ons nie die regte antwoorde nie. Ons vier moed. En hy sê daar aan die einde dat 100% vir wiskunde is nie ons uitgangspunt nie. Maar daai, ek het dit. En nie daai kind vir wie jy iets verduidelik, en dan sê hulle, nee, hoe frustreer dit jou nie? Sê ek vir hulle, nee, ek wil nie sinne skryf, ek wil hê jy moet vir my die wiskunde verduidelik. Ja, ons praat altyd van die ja metode, dit werk nie. Ek het die einste kind waarvan ek julle nou net vertel het, sy is by 'n uitstekende skool in Pretoria Oos. En ek stem nie saam met hoe en wat se inhoud hulle die kinders onderrig nie. Ek het hierdie dogtertjie help ek nou van graad 4 af en sy is hierdie jaar in graad 6. En my mond hang oop elke liewe keer as ek haar help. En dan kom ek by skole, dan vra ek ook vir hulle, maar hoekom doen jy deling in graad 7? Hoekom? Deling van breuke nou natuurlik. Dan sê hulle, maar ons standaard is hoog. Dan sê hulle vir my, dan vra ek, hoekom doen jy kortdeling? Nee, want ons standaard is hoog. Dan sê ek maar, meneer, mevrou, kan jou kind langdeling doen? Verstaan jy as personeel, hoekom moet 'n kind eers die langdeling kan doen voordat hulle kortdeling kan doen?
Kan jy my oortuig dat jou kind daai grondslag bemeester het? Jy kan nie net vir my sê, ons standaard is hoog nie. Nou kom ons gaan kyk. Hulle sê, die skool sê, hulle standaard is hoog. Tema 1, uitgebreide notasie. Wetenskaplike notasie, eksponensiële vorm. Hierdie is in 'n graad 6 kind se boek geplank. Graad 6. In graad 7 leer hulle die heel eerste keer van eksponente. En nou moet ek net gou 'n disclaimer vir julle gee. Ek het 'n absolute liefde vir leerderondersteuning en ek doen ongelooflik baie vir die SOS in leerderondersteuning spesifiek. En een van die beginsels is, as jou grondslag reg gelê is, dan kan jy enige kognitiewe vraag vir jou kinders gee en hulle sal dit kan doen, want hulle kan redeneer, hulle kan kreatief dink, hulle kan toepas. Jy doen 'n kind emosionele skade aan as jy vir hulle werk gee wat nie ouderdomsgepas is nie. Jy breek hulle moed, jy maak hulle depressief en jy veroorsaak wiskundeangs. Jy veroorsaak die wiskunde duiwel wat ChatGPT vir ons beskryf het. Jy kan nie met 'n kind werk in 'n volgende ouderdomsgroep of in 'n volgende jaar se werk nie. Daardie kind is nog nie emosioneel reg daarvoor nie. En nou praat ek van die gemiddelde kind. Ek sê weer, daar is kinders wat vinniger kan werk, maar dan moet daai basiese konsepte en die konsepte van daardie jaar so goed vasgelê wees dat hy kan aanbeweeg, dat hy gereed is vir daardie uitdaging. Ek het toe die CAPS gaan uithaal. Eksponensiële notasie word vir die heel eerste keer in graad 8 geonderrig. Eksponente word vir die heel eerste keer in graad 7 geonderrig. In graad 9 brei hulle eers wetenskaplike notasie uit. So waarom gee jy vir 'n graad 6 kind eksponente of wetenskaplike notasie, jy vervleg die twee? Die een konsep is nog nie behoorlik vasgelê nie, maar jy vervleg die twee. Jy gebruik veranderlikes. Okay, as jy dit geonderrig het, maak dit sin. Maar dit is nie te sê dat al jou kinders op die vlak is om veranderlikes te kan verstaan nie. Jy praat van 'n grondgetal, jy praat van 'n eksponent wys hoeveel keer die grondgetal met homself gemaal kan word. Jy praat van 'n mag. Wanneer is dit kwadraat? Wanneer is dit tot die mag 2? Is dit dieselfde ding? Is dit tot die mag 6? Wat noem ek dan nou tot die mag 6 as tot die mag 2 kwadraat is? Daar's soveel verwarring wat jy skep. 10 tot die mag 0 moet ook eintlik vir die eerste keer in graad 8 geonderrig word. Ja, jy kan vir die graad 7 kinders wys, maar jy kan hulle nie dan assesseer op dit nie. Nou wil jy hierdie graad 6 kinders gaan assesseer op eksponensiële vorm. Daai assessering vorm deel van sy SBA-punt. Hy dalk net daai 5 punte nodig om sy graad te slaag. Nou hou jy daai kind terug op werk wat nie van hom verwag word om te bemeester nie. Soos ek vir jou gesê het, daar is kinders met wie jy verder kan werk, met wat jy dieper en meer verryking kan doen. Maar eers wanneer hulle graad se werk 100% onder die knie het. Ek gaan aan. Reflekteer dit. Onthou, hulle het vir my gesê, ons standaard is hoog. Reflekteer dit. Ek het vir die kind 10 tot die mag 2 gegee en ek het 10 x 10 gekry. Want dit is die prosedurele kennis wat absoluut ingeoefen is. Maar toe ek vir haar 3 tot die mag 2 gee, toe kon sy my nie antwoord nie. Toe sê sy vir my, dis 3 x 2.
Dus ek vir, okay, maar jy het geleer dat 10 tot die mag 2 10 maal 10 is. So wat gaan 3 tot die mag 2 wees? Nog steeds 3 maal 2. So reflekteer jou hoë standaard werklik? Dis my vraag. Ek gaan kyk na breuke. Nou kyk, dit is baie ander kopkrapper as hierdie breuke hoor. In graad 6 verwag hulle van die kinders om sodat die noemer of waarde van een noemer 'n veelvoud van die ander is. Veelvoude. Brei optelling en aftrekking uit na breuke waarvan een noemer nie 'n veelvoud van 'n ander is nie. Okay? So jy mag daarom daai stappie neem. Daar staan dit presies dieselfde in jou ITP. Hierdie is jou CAPS dokument met die streepies en jou ITP is omkring. Maar gaan kyk na jou CAPS dokument. Jou CAPS dokument sê vir jou hoe verskil graad 7 van graad 6. In graad 6 moet hulle net met die veelvoude, die noemer moet 'n veelvoud wees. En dan brei jy dit uit. In graad 6 het hulle dit nog nie gedoen nie. Maar nou is daar skole wat dit doen. Hoekom? Hoekom beweeg jy vinniger as wat jy moet? Bemeester eers dit wat die kind moet kan doen. Hoekom wil jy hulle assesseer op wanneer die veelvoude, die noemers nie veelvoude van mekaar is nie? En dan wil jy bepaal slaag of dryp daai kind. Kry daai kind 'n onderskeiding of kry daai kind nie 'n onderskeiding nie? Hierdie is graad 8 se kwartaal 3. Graad 7's wat deel met breuke. Dit gaan my verstand te bowe. Hulle kry nie eers maal bemeester nie. O nee, ekskuus, wag. Plus en minus kry hulle nie eers bemeester nie. Nou wil jy gaan deel met breuke. Hulle gooi daai hele appelkar om. Hier's dit, kwartaal 3 vir graad 8. Deel heel getalle en gewone breuke met gewone breuke. Daar staan dit in die ITP ook. As jy nou verder afgaan in die CAPS dokument, ek kon nou net nie die hele CAPS dokument hier intrek my slideshow nie, maar dan wys hulle tot vir jou metodes wat jy dit vir die kind kan aanleer. Hulle gee tot raad van hoe kan jy dit vereenvoudig om dit vir hulle te verduidelik. Maar wat doen ons? Die graad 7 onderwysers onderrig deling, sodat ons goed gaan lyk by die hoërskoolkinders. Ek wil vir jou sê, of by die hoërskole, ek wil vir jou sê, daai hoërskoolonderwyser is so gefrustreerd met jou. Want hierdie skool doen dit, daai skool doen dit, daai skool doen dit. Dit vat hulle langer as 'n kwartaal net om almal op dieselfde plek te kry. Want laat my skool se naam moet net goed lyk. Daai juffrou moet dink, my kind of my kinders kan deel met breuke. Maar in realiteit kan hulle nie. So hoekom hou ons aan vinniger beweeg? Hoekom bly ons nie net by ons beleid en doen wat ons moet doen nie? Doen dit goed. Dit is my vraag vandag aan jou. Ek sê nie vir jou, moenie meer doen nie. Ek sê vir jou, maak seker dat dit wat daai kind moet kan bemeester, dit bemeester. Ons is baie vinnig om te sê die kurrikulum is oorvol. Die kurrikulum is oorvol as jy die volgende jaar so goed by jou intrek. Die kurrikulum is oorvol as jy nie fokus op die grondslag nie. Ek verstaan ons standaarde is hoog, ek stem met jou 100% saam, maar werk dieper, werk op meer, hoër kognitiewe vlakke, fokus op die komplekse prosedure, op die probleemoplossing, voordat jy na die volgende jaar se werk toe gaan. Bemeester eers daai konsep 100%, voordat jy verder gaan. En ek kan nie dit genoeg vir julle sê nie. Ons besef nie die skade wat ons vir ons kinders maak nie. Daai ChatGPT duiwel, ek hoor hom.
Ek hoor dit by ons kinders, ek hoor dit by ons onderwysers. Reflekteer dit, is dit 'n hoë standaard? Hier het my gebreek. Kan ek net gou 'n oomblik kry? Ek kon nie hierdie uitgelos het nie. Die opdrag was vereenvoudig die breek. Sy het 'n halwe punt verloor omdat sy nie 3,5 geskryf het nie. 7/2 is die eenvoudigste vorm. 3,5 is die herleiding tussen 7/2. Dit is nie die eenvoudigste vorm as jy 3,5 kry nie. Hier het hulle vir haar gevra in graad 5. Nou vra ek vir jou met trane in my oë. Vereenvoudig dan nou vir my 3x op 2. Hoe gaan jy dit vereenvoudig? Konteks, hulle wil eintlik hê jy moet dit herlei. Dit kan nie, want jy weet nie wat is x nie. Die eenvoudigste vorm is 7/2. Dan het jy hom vereenvoudig. Om hom te skryf as 'n gemengde breek of 'n gemengde getal, dis herleiding. Weereens, daai halwe punt bepaal, kry daai kind daai onderskeiding of nie, kry sy of hy sy 90, of is dit druip en deur. Kyk bietjie hier, sien jy die foute raak? Want dit is die foute wat ek raak gesien het. Die eerste som het die kind nie 'n begrip dat jy eers onegte breuke moet gaan maak nie. Die tweede som het hulle ten minste onegte breuke gemaak, maar toe gaan kry hulle die KGV. En die ergste van alles is, wanneer jy 2 breuke bymekaar moet tel en jy gaan kanselleer uit. En dan plus ons maar net bo en ons plus onder. Ons leer ons kinders so om prosedures te volg en rympies te volg en maniere te volg, dat nou het hulle die verkeerde bewerking by die verkeerde prosedure en woeps, daar's die appelkar om. Hier moet jy krities kan dink. Daai kind kan bepaal, okay, wanneer ek vermenigvuldig met breuke, wat gebeur dan? My breuk word kleiner. Hoekom word my breuk kleiner? En hier reflekteer dit, dames en here, of jy graad 1 skool hou, of jy graad 4 skool hou, en of jy graad 9 skool hou. Maar jy het 'n deel in ons kinders wat wiskunde neem. Ons wiskunde duiwel het soveel kinders al oorgeneem, se denkwyse oorgeneem, dat ons net daai mooi sê, dat net 35,7% van ons kinders wiskunde neem. 62,8% vat wiskunde geletterdheid. Nou is die persepsie nog daar buite dat wiskunde geletterdheid gelykstaande is as standaardgraad wiskunde jare terug, selfs voor my tyd. En dit is 'n wanpersepsie. Wiskunde geletterdheid is eintlik as 'n ekstra vak bedoel. Hulle wou eintlik gehad het al die kinders of die adviseurs het bedoel dat al die kinders moet wiskunde neem en dan kan jy wiskunde geletterdheid as 'n byvak neem. Nou sien hulle dit as standaardgraad. Kom ons wees nou eerlik. Ek het vir die heel eerste keer in my eerste jaar by die SOS in 2022 geleer hoe werk 'n waterrekening. Ek sê jou eerlik, want ek het 'n wiskunde geletterdheid vraestel deurgewerk. Daai vak het waarde. Maar ons maak ons kinders so bang om wiskunde te vat. Ons het gesien hoe die engel wiskunde vir ons wiskunde mooi kan maak, lekker kan maak. En is my en jou verantwoordelikheid om daai liefde vir wiskunde te kweek. En ek sê nie jy doen dit nie. En dit is gewoonlik die mense wat in die kerk sit waarvoor jy preek en hulle moet nie eintlik die preek hoor nie. Maar al wat ek sê is, ek en jy, maak nie saak vir wat se graad jy skool hou nie, dra by tot daai 35,7% wiskunde. En ek is van mening dat ons gaan
as ons bly by ouderdomsgepaste wiskunde en ons lê dit goed vas, dat daai 35,7% gaan verbeter, dat hy gaan styg. Ek is sterk van mening daaroor. Dit is so belangrik dat skole oor fases heen moet praat, oor grade heen moet praat. Ek en my kollega het ten minste 1 keer 'n week het ons gesels. Dan sal sy na my toe kom, Marijke, ek doen nou breuke. Wat het jy in die volgende graad nodig vir breek? Dan sê ek vir, Jesus, ek hoor hoe jy dit onderrig, maar het jy al hier aangedink? Of dan sê sy vir my, Jene Marijke, maar dis hoe ek het gedoen het. Dan weet ek waar om my kinders te gaan haal. Dan weet ek moet begin met staafmodellering of met sektordiagramme. Dan weet jou kinders presies waar gaan haal jy hulle. En die grootste uitdaging wat ek beleef het, is die kommunikasie tussen graad 3 en graad 4. Dit was 'n stryd hoor. En dan hoërskoolonderwysers, graad 8 onderwysers en graad 7 onderwysers. Vir een of ander rede dink 'n graad 7 onderwyser, 'n hoërskoolonderwyser is hier op 'n pedestal. Ouens, ek wil vandag vir jou sê, jy het baie meer kennis en vaardighede nodig om in die grondslag of in die laerskool, intermediêre fase skool te hou, as wat jy het in senior en VWO. Want daar is maar baie prosedurele kennis en prosedurele werk wat hulle doen. In elk geval, dis my opinie, onthou ek het gesê as jy my wil verskil, jy is meer as welkom. Ek hou van ander mense se insigte. Nou, ons was in 2023 in Singapore. En die immuniteit is verskriklik daar. So, ek gaan nou nie daai foto inskryf vir 'n fotokompetisie nie, maar ons het die National Institute of Education gaan ontmoet. So by hierdie universiteit, daar's my woord, lei hulle net onderwysers op. En ek het met hierdie ou gaan praat, maar hy is absoluut die koning van wiskunde. Yes, dit was interessant. Prof Touten Lam, dit klink amper soos een naam, maar 'n verskriklike aangename ou. Een van my vrae vir hom was, ek kan nie verstaan, hoekom gesels mense nie op die treine nie? Dit maak nie vir my sin nie. En ek sê vir my, nee Marijke, maar ons doen. Maar terwyl ek Johanna Valentijn in die trein was, en as ons 3 stil gebly het, kon jy 'n speld oorval in daai trein. Dis nogal baie snaaks. Almal is op hulle fone. Maar hy het vir my gesê, hulle gesels, maar dis definitief soos wat ons Suid-Afrikaners doen. Nou hierdie professor het gesê, there must be a balance between the rigor and problem solving. Waar hierdie stelling van hom vandaan gekom het, ons het natuurlik gaan leer oor hoekom is hulle nommer 1 in die wêreld volgens die TIMSS verslag. En nie net is hulle eerste wêreldland en moet daar van die mense, die afleiding wat ons gemaak het is, elke kind moet presteer om 'n plekjie in die samelewing te kan hê. Daar is nie ruimte vir, kan ek al sê, nie gematrikuleerde kinders nie. Jy moet 'n goeie akademiese resultate hê, sodat jy iets met jou lewe kan maak daar. Dit was nogal vir my, het vir my baie uitgestaan daar. En ons praat oor Finland. En ek het al by 'n ander navorser ook gehoor wat sê, dat elke jaar neem Finland se prestasie af. Want Finland is so gefokus op probleemoplossing, dat hulle heeltemal van die rigor vergeet. Hulle vergeet nie, maar hulle laat dit weg. Hulle sê dat kinders dit self kan ontdek. So hulle fokus net op die probleemoplossing. En hierdie professor sê toe vir my, nee,
Daar moet 'n balans wees tussen rigor en problem solving. En hy sê die universiteite in Finland het dit begin agterkom. Hulle het besef, maar hulle laat die rigor uit en hulle moet dit nou begin terugbring om daardie balans te kan vind. Nou ons het 'n hele gestruktureerde opleiding met 5 modules bymekaar gaan stel na ons besoek aan Singapore. En vir my is dit absoluut, maar wat werk in Suid-Afrika se konteks? Wat gaan vir ons wiskunde werk? So daar's een module wat sê integreer nou Singapore wiskunde in jou klaskamer en baie van die goed wat ek by hierdie prof geleer het, het ons in daai opleiding ingesit. So as jy ooit belangstel in dit, is jy welkom vir my e-pos te stuur, maar ek glo absoluut in dit wat hulle doen in hulle wiskunde. Nou toe besef ek moet dan vir jou rigor verduidelik. Nou gaan jy vir my lekker lag, want daar het ek nou rigor, R-I-G-G-E-R gespel, en toe begin chat nou vir my goed gee, en hy span het op 2 ander maniere, dat ek na hom net vir hom vra, watter een is dit? So dit is definitief rigor met 'n O, net vir as jy gewonder het. Maar wat is rigor? Aan die een kant is dit belangrik dat leerders die reëls, formules en prosedures van wiskunde goed verstaan en korrek toepas. Dit is die rigor kant. Ek sê weer, reëls, formules en prosedures. Aan die ander kant, dit gaan ook oor kreatiewe denke en probleemoplossing. Leerders moet kan dink oor hoe om 'n nuwe probleem aan te pak. En ek wil dit nog verder gaan vereenvoudig. Jy weet as 'n graad 10 vir my sê 'n kar weeg 20 kg. Ja, ek hoop julle lag, want ek het lekker gelag. Daai kind het nie gedink nie. Hy het die prosedure gekry wat hy moet doen en hy gaan nou net aan met dit. Waar's die balans? Iets wat ons nogal baie tekort stuur, is hoeveel tyd spandeer jy aan hoofrekene? En nou moet jy nie vir my sê, nee, ons skryf elke Vrydag 'n maaltoets. Of jy sê vir my, nee, maar die kinders ken nie hulle maaltafels nie en daarom kan hulle nie wiskunde doen nie. Jy het 'n goeie punt daar weet, maar hoeveel tyd spandeer jy aan maaltafels? Nou, net ter inligting, ek het hierdie nie voorberei nie, maar ek dink dit is nog oulik om te sê, dat jy het jou klein brein, en jou klein brein bestuur eintlik jou emosies. En dan het jy jou prefrontale korteks, né? So, en dit is waar jou logiese denke bykom. So nou gee jy vir die kind 'n woordsom. Hierdie kind haak so vas oor hoe om die maalsom te doen veronderstel, dat die kind nou eintlik in angs aangaan, dan sit die prefrontale korteks af. Of hierdie kind fokus so om die maalsom te doen, dat hy die hele vraag vergeet. En hoeveel van ons kinders gaan terug om weer die vraag te lees, te evalueer, het ek die vraag reg verstaan, het ek hom geantwoord? Hoor julle daai hele sirkeltjie wat ons moet voltooi? En as ek van ons is, ek weet jy weet dit. Maar besef jy dit? Wat doen jy in jou klaskamer? Weet jy wat is leerders se ouderdom gepaste hoofrekene? Jy kan nie net maalsomme doen nie. Waar is die kombinasies van 0 tot 9 of 0 tot 10? Ken hulle daai kombinasies? Verander jy bietjie die grense na tussen 0 en 15 toe? Waar's daai hoofrekene? En jy kan nie vir my sê dit moet alles by die huis gebeur nie. Ek hoor wat jy sê. Maar dames en here, ek en jy weet wat gaan in die huise aan. Die KAPS-dokument sê jy moet 10 minute per dag spandeer aan hoofrekene. Hierdie is byvoorbeeld graad 4, kwartaal 3, en toe ek die ITP ook vir julle gaan trek, ons is nou nog besig met die 2023-2024 ITP, en daar kan jy sien dat die revision, of die hersiening van graad 3 werk, die hoofrekene is van graad 4, kwartaal 1.
Sien julle dit? So jy moet ten minste 24 ure volgens die ITP spandeer, want dan jy het 6 ure in 'n week wiskunde. So dis omtrent 9 ure vir 'n kwartaal nou vir jou hoofrekening volgens die CAPS. So hoeveel tyd spandeer jy werklik daaraan? Nou moenie vir my sê om 'n Sudoku te doen is hoofrekene nie. Dit is nie. Hoofrekene is goed wat in die prefrontale korteks gesit en dan gebruik jy nou nog jou parietontale lob, so dit daar wat in jou geheue gaan sit. So wanneer ek dan 'n komplekse prosedure, selfs 'n roetine prosedure of 'n probleemoplossing som kry, sodat ek onmiddellik weet 5 x 5 is 25 plus 3. As jy hoor wat ek sê waartoe ek gaan. So die kind moenie gaan vashak op wat is 5 x 5 nie. Onthou jou ouer grade raak dit nou erger, dan moet ons daar met 9 syfergetalle vermenigvuldig met 3 syfergetalle. Julle, en dan sê die kind vir my, juffrou, ek moet 'n strikkie teken. Dan dink ek, liefie, wat is 'n strikkie? Dit het my 'n oomblik gevat, maar jy maak eintlik 'n strikkie want jy maal so en dan maal jy so en dan kom jy terug en dan doen jy weer iets, dink ek. Dis soos 'n teller en 'n noemer is 'n taal op 'n nes. Ja, ek het dit ook al gehoor. Alles goed en wel, maar weet die kind wat hy doen. Hoekom moet ek 'n goue eier in my vermenigvuldiging bysit? Het iemand al vir daai kind gesê, want jy gaan werk, jy vermenigvuldig nou met 10 en nie meer 1 nie? Ek wonder. So die boksgeveg, hoekom ek en jy eintlik hier is. Waarvoor luister ek? En ek moes al hierdie goed vir jou gesê het, en jy moes hierdie goed gehoor het, sodat jy kan verstaan hoekom ek nou vir jou gaan sê wat ek vir jou sê. Die KBV en die ITP, die handboek en die curriculum coverage. 'n Handboek is nie die curriculum nie. Jy kan nie net uit een handboek uitwerk nie. Vat byvoorbeeld die Oxford Suksesvol Wiskunde Handboek graad 7. Hulle sê, veronderstel jy het die verhouding 2:3 en jy moet dit as breekvorm gaan skryf, dan gaan dit wees 2/3 of 2/3. Dan praat ek myself teen mekaar. Ja, 2/3 vir 2/3. Ek vra maar net, so as jy nou sien, dit is jou curriculum, is dit wat jy jou kind leer. Ongelukkig het hulle die departement van onderwys die mag om te kan sê dat ons die ITP's moet gebruik. Maar jy kan nie die ITP alleen gaan gebruik in isolasie nie. Gaan lees jou CAPS. Daar's soveel bruikbare inligting daar binne. En ek kan vandag vir jou sê dat ons CAPS curriculum of KBV is 'n uitstekende dokument. Ons moet hom net reg gebruik. So gebruik jou KBV saam met jou ITP. Byvoorbeeld graad 7's wat algebra nou eers in graad 8 moet doen. Ek is eintlik vir dit. En daar's datahantering by sekere grade weggevat. So daar is ruimte vir jou om bietjie dieper te werk, om meer in te sit. Wees streng by jou skool. Gaan kyk na hoeveel uur 'n week jy wiskunde kan onderrig. En bly daarby. Gaan sien jou hoof, gaan praat met jou hoof, met die adjunkhoof. Jou kinders het dit nodig. Jy mag streng wees op daai tyd. En ek wil vir jou sê, as jy by jou ITP en jou CAPS gebruik om te onderrig, dan gaan jou curriculum coverage reg wees. Jy gaan dalk meer lesse hê as wat hulle voorstel, maar eerder te veel as te min. En enige departementele amptenaar wat na jou toe kom om jou, wat doen hulle, besoeke te kom doen, en as jy vir hulle sê, maar my kinders het nog nie die werk bemeester nie, daarom het ek langer gevat, en toe het hulle dit bemeester,
wil ek vir jou sê, gaan niemand met jou kan stry nie. En as hulle doen, bel my. Ek wil vandag vir jou sê, in alles wat jy doen, vra jouself af, is dit opvoedkundig verdedigbaar? Kan jy jouself verdedig deur om te sê, dis in die beste belang van my kind? En ek wil nou vandag vir jou sê, jy is die kenner en die meesteronderwyser. Jy het hoeveel jaar geswat? Jy lees hoeveel op? Jy woon hoeveel sessies by? Partykeer is dit nodig om jou voet neer te sit en te doen wat reg is vir ons kinders, sodat al ons kinders kan presteer. If you fail to plan, you plan to fail. En daarmee wil ek afsluit. Ek wil vandag vir jou sê, jy kan nie net weekliks beplan nie. Dames en here, jy moet ten minste 'n kwartaal vooruit beplan. Hê 'n kwartaalbeplanning en hê weekbeplanning. Dit is die belangrikste. Want dan weet jy, waar kan jy bietjie tyd steel, waar kan jy bietjie tyd opmaak. Byvoorbeeld, ja, laat ek nou nie hier voorbeelde gee, en dan moet ek vir myself uit-edit of om verskoning vra later nie. Maar al wat ek vir jou vandag wil sê is, jy is die meester. Beplan jou kwartaalbeplanning, dat jy min of meer weet wat jy die kwartaal wil doen, en dan vat jy jou weeklikse beplanning. Jy ken jou kinders. Jy is die meester op jou vakgebied. Moenie jou CAPS dokument weggooi, net omdat hulle sê jy moet die ITP volg nie. Die ITP is 'n copy en 'n paste van die CAPS. Hulle het net van die vleis weggevat. En ons het partykeer daai vleis nodig om 'n suksesvolle onderwyser te wees. Hou moed, ek hoop die saadjies het in goeie grond geval en dit vat grond en ek is hier vir jou. Jy mag my enige tyd e-pos, al is dit net om af te pak en jou frustrasie te deel met iemand wat verstaan. Jy's meer as welkom. Ek wil vandag vir julle baie, baie dankie sê. Dit was vir my baie lekker om hierdie inligting met julle te deel en om dit voor te berei. En ek moedig jou aan om vir my e-pos te stuur en ek sien baie uit na die kommunikasie. Jy kan net daai QR-kode skandeer om jou bywoningsregister te kry en ek sit in die kletskamer die skakel na die bywoningsregister toe, sou jy om eerder via die skakel wil voltooi. Jy gaan hom outomaties in jou e-posadres kry, of by jou e-posse kry, word vir jou ge-e-pos na jou e-posadres toe, daar's volsinne. Gaan kyk net partykeer in jou pespos, gaan lê dit daar. Maar julle moet 'n lekker middag hê, en ons sien julle vir die volgende webinar.